Goed, welkom julle. Dankie dat julle ingeskakel is weer saam met ons. Kom ons gaan net saam bid. Vader, baie dankie ook vir hierdie geleentheid wat ons het. Tye wat ons nie kan gaan waar ons eintlik moet gaan en kan wees waar ons moet wees nie, maar het ons die geleentheid om so by mekaar te kom. En dankie dat ons vanaand net onsself voor u kan neersit. Kan sê dankie vir u liefde en die genade wat nog steeds elke oggend nuut is en ons dra. Dankie dat ons op u kan vertrou. Dankie dat u ons anker is en ons alles is. En dat ons na u kan kyk, ook vanaand, soos u woord sê, ons oog gevestig op Jesus, die leidsman en die volleinder van ons geloof. Dankie vir u teenwoordigheid deur die Heilige Gees. Dankie dat u ook vanaand die woord net vir ons gaan oopmaak en dit wat u vir ons voorberei het, deur my sal bedien na elke honger hart toe. Elke oor wat kan hoor, dat hulle sal hoor dit wat die Gees van die Here sê aan die gemeente of aan die volk of aan die kinders. Ons loof en prys u daarvoor. Dankie Vader vir die tyd. Amen. Goed, ek wil hê ons gaan daarso in Johannes 3 begin. So ek het vanaand so 'n bietjie gesels omal oor iets anders as wat ek altyd mee besig is, maar ek dink dit is iets wat ons ook nodig het in die tyd waarin ons is. So Johannes 3. Dit is die story van Nicodemus en die story van wedergeboorte. En ek gaan nou nie oor wedergeboorte praat nie. Maar daar is iets net in hierdie gedeelte wat ek vir die Here gevra het. Of wat hy vir my oopgemaak het. So ons gaan daarna kyk. So as Johannes 3 ken, dan weet jy dit is maar baie bekend. Maar daar is stukkies hierin wat weggesteek is. Wat bietjie ietsie met my gepraat het en wat ek vanavond met ons wil deel. So as ek my boodskap daar kan titel, ek het gedink, wat kan ek titel daarop vir dit gee, sal dit gaan oor sleutels, en die boodskap is in twee dele, so vanaand gaan ek bietjie praat oor die sleutels van kennis, en volgende week kan ons aangaan met sleutels van autoriteit. So net om 'n fondasie te bou, of julle te wys waar ons begin het, is dit die storie van Nicodemus wat na Jesus toe kom, en vir hom sê, ons herken dat u 'n rabbi is, en wat moet ons doen om in die koninkryk te kom, in vers 3 sê, Jesus antwoord en sê vir hom, voorwaar ek sê vir jou, as iemand nie weergebore word nie, kan hy die koninkryk van God nie sien nie. Nicodemus sê vir hom, hoe kan 'n mens, as hy oud is, gebore word? Hy kan toch nie 'n tweede keer in die skoot van sy moeder ingaan en gebore word nie. Jesus antwoord, voorwaar ek sê vir jou, as iemand nie gebore word uit water en gees nie, kan die koninkryk van God nie ingaan nie. Wat uit die vlees gebore is, is vlees, en wat uit die gees gebore is, is gees. Moenie jou verwonder dat ek vir jou gesê het, jy moet weergebore word nie. Die wind waai waar hy wil, en jy hoor sy geluid, maar jy weet nie waarheen hy kom en waarheen hy gaan nie. So is elkeen wat uit die gees gebore is. Nicodemus antwoord en sê vir hom, hoe kan hierdie dinge gebeur? Jesus antwoord en sê vir hom, jy is die leraar van Israel en jy weet hierdie dinge nie. Voorwaar, ek sê vir jou, ons spreek wat ons weet en ons getuig van wat ons gesien het, en julle neem ons getuienis nie aan nie. As ek julle van die aardse dinge vertel en julle nie glo nie, hoe sal julle glo as ek julle van die hemelse vertel? En niemand het opgevaar in die hemel nie, behalwe hy wat uit die hemel neergedaal het, namelijk die seun van die mens wat in die hemel is. Goed, so dis nou die gedeelte wat ons ken van die wedergeboorte en al die goed. Die stukkie wat my opgeval het, waaroor ek wil praat, vanaand is daai van, waar hy vir hom sê, vers 12, as ek julle van die aardse dinge vertel, en julle glo nie, hoe sê julle glo as ek julle van die hemelse dinge vertel? Hierdie hele gedeelte gaan oor twee goed hierso, dit gaan oor twee geboortes, dit gaan oor die natuurlike en die geesgeboorte. So Nicodemus kom en hy vra vir die Here en Jesus verduidelik het vir hom en sê vir hom, jy moet weergebore word. So jy is nou klaar gebore, jy het hierdie geboorte deurgegaan en dis hoekom hy hierso vir hom sê, wat uit die vlees gebore is, is vlees, maar wat uit die gees gebore word, of uit die gees gebore is, is gees. So dit wat natuurlik is, dit wat in die vlees is, daai geboorte wat jy ondergaan het in die vlees,
sien jy en jy is daar en jy verstaan, okay, maar ek het, is uit die vlees gebore. Maar wat uit die gees gebore is, is uit die geestesrealm, is 'n geestelike iets. En Jesus verduidelik het so en het is baie mooi eintlik, wat hy sê, dit is soos wanneer die wind waai, jy weet, jy hoor die wind, of jy voel die wind, maar jy weet nie van waar af hy kom of waar hy en hy gaan nie. So die oorsprong van die wind, of hoe dit lyk, jy kan dit nie vasvat nie. En dit is hoe dit is as jy die gees gebore is. So dis 'n ander dimensie, dis daai geesdimensie van jy weet nie hoe dit gebeur nie, maar dit is wel 'n werklikheid. Ons weet hoe is natuurlike geboorte en ons kom uit en as iemand jou sou 'n verduideliking vra hoe is jy gebore, sy hom kan vertel. Ons almal weet hoe lyk 'n natuurlike geboorte, waar dit vandaan kom, waar jy vandaan kom, hoe dit werk, wie jou pa's en al sulke dinge. En die geesgeboorte is eintlik dieselfde. Ons is uit God gebore, maar dit is in 'n ander dimensie. En dis wat Jesus hier probeer vir hom sê, want onthou sy vraag is, hy vra vir die Here, maar hoe is dit moontlik? Want hoe kan iemand wat oud is teruggaan in die moederskoot en weer gebore word? Ek is dan 'n ou man. So wat hy eintlik vir Jesus sê, hy verstaan nie wat Jesus sê nie. En Jesus kom en hy sê vir hom, maar jy is die leraar van Israel, hoe weet jy nie hierdie dinge nie? En toe ek nou gaan dink en die Here met my praat oor hierdie, dit gaan nie oor, die Here het nie vir hom gevra, hoe weet jy nie dat jy weergebore moet word? Want onthou, Jesus het wedergeboorte gebring en ons word deur Jesus weergebore. So nêrens in die Ou Testament is daar enige verduideliking van wedergeboorte. Ons weet wel, daar is verduideliking of die evangelie is daar dat Jesus sou kom, maar daar is geen manier hoe Nikodemus sou weet, okay, ek moet weergebore word. Wat hy moes weet, is dat net soos wat daar 'n natuurlike realm is, is daar 'n geestesrealm. So toe Jesus vir hom sê, moet weergebore word, moes hy daai geestesrealm raak sien, moes hy raak sien, dat daar is iets anderste, behalwe my natuurlike lewe. Daar is 'n geesteslewe, daar is 'n geestesrealm. Daar is iets anders wat kan plaasvind. Nou, hou net vas, want as jy nou sê, Bernard, wat het hierdie ding met 'n sleutel te doen? Hierdie, 'n sleutel is iets wat jy goed mee oopsluit, en hier so geheimenisse in dit wat Jesus kom doen het, om vir ons te help in hierdie natuurlike lewe wat ons is. En ons het 'n bietjie gepraat hoe ons gevorm word in hierdie natuurlike lewe, deur die samelewing en al sulke goed daar is, gaan preke oor dit wees, so ons wil nie vandaan daarna, wil ek nie, ek wil nie op dit fokus nie, ek wil vir ons net wys in hierdie gedeelte, dat daar 'n hemelse realm is, wat vir ons soos een werklikheid meer moet wees, een realiteit meer moet wees. En wat my opgeval het, is ook daai stukkie in vers 13, hy sê, niemand het opgevaar in die hemel nie, behalwe hy wat uit die hemel neergedaal het, namelijk die seun van die mens, wat in die hemel is. Nou, ek het gaan kyk in die Engels sê dit ook, want ek dink ek dalk is dit verkeerd vertaal. Hy sê, which is in heaven, en in die Amplified sê dit, which is, en dan in haakies, dwells, en dan has his home in heaven. So, which dwells in heaven and has his home in heaven. So, wat hy hierso vir Nikodemus sê, want omdat hy het nie net daar gestop nie, hy het toe vir hom die hele stuk verduidelik, die hele evangelie gegeen. Hy het toe vir hom, want ons, as ons verder aanlees, is dit hoekom Jesus gekom het. Ek meen vers 16 en goed, wat ons allemaal ken, want so lief het God die wêreld gehad, dat hy sy seun gee. So, hierso gaan, die hele evangelie kom dan nie deur, van ons moes net glo in hom wat sou kom. So hy wat glo, het dan daai lewe, of is reeds deur die oordeel al daai goed, en ek het baie na die afgelope tyd het raak gesien, terwyl ek baie begrafnisse gehou het, om vir die mense te sê, dit gaan oor wat jy glo, glo jy in Jesus. So al wat Jesus kom, is hier vir hom te verduidelik, daar is hierdie realm wat jy moes weet, ek uitgekom het as die seun van die mens, of as die Messias, of dat daar 'n hemelse realm is, ek het van daar af neergedaal, en ek het gekom, en as jy in my glo, dan is jy gebore, dan het jy kry 'n nuwe geboorte. En dis wat uit hierdie hele gedeelte uitkom. Wat vir my baie interessant was, wat hy daar sê, is die mens wat in die hemel is. So toe besef ek, Jesus
was op die aarde en het gemanifesteer op die aarde als die woord, alhoewel hy sê ek is in die hemel. Hoe kan hy dit sê? Dit is soos wat ons kan sê, ek sit saam met Christus in hemelse plekke. Ek is hier op aarde, maar eindelijk sit ek saam met hom in hemelse plekke. Hy sê, ek is, my burgerskap is in die hemel, ek gaan net hier deur, ek is nie van hierdie plek nie. So dit is, jy kan nie wees, maar jou gedagte kan op 'n ander plek wees. Baie keer praat een mens met iemand en dan sien jy, hulle gee so, staar jy so aan of hulle kyk daar in die verte en dan denk jy, waar is jy? Waar is jou gedagtes? En dit is die type iets, is die selfde iets, wanneer my gedagte wereld op die plek is, want hy sê, wanneer ons in die hemelse plekke is, of wanneer ons weergebore is, dan sê hy, bedink dit wat aan die regterhand van God is, waar ons sit aan die regterhand van God, alles wat lieflik, loflik, al die goed wat hy daar opnoem vir ons, nee, in Kolossense, so ons moet dit bedink, ons moet dit, ons aandag gevestig hou op dit wat in die hemelrealm is, Hoekom Bernard, hoekom het ek my aandag op dit gevestig? Hoekom het ek aan dit denk? Want dit kan my beïnvloed hier in my aardse realm. En dis wat ek vanavond eintlik oor wil praat, om ons te wys, Jesus self was op die aarde, maar het gefunksioneer asof hy in die hemel is, want hy sê, ek is in die hemel. Hoe is hy in die hemel? Deur die Vader, deur die Heilige Gees wat by hom is. Net soos wat ek kan sê, ek is hier, maar my gedagte is op 'n ander plek. Een mooi voorbeeld toe van dit, toe ek daarna kyk, is in Johannes hoofstuk 11. So wat ons moet weet is, al staan daar, dit, of dit is baie belangrik wat ons moet, nie moet vergeet nie, dit wat uit vlees gebore is, is vlees, dit wat uit gees gebore is, is gees, daai twee realms, daar is dit definitief, dis hoekom hy dit so gesê. As jy hierdie kan sien, jou vlees, weet net, daar is 'n ander dimensie, daar is 'n ander realm, Jy moet dit kan glo, anders dan gaan jy nêrens kom nie. Jy gaan 'n vleesmens wees, jy gaan geen hoop hê nie, jy gaan soveel vrese hê vir wat met jou hier op hierdie aarde gaan gebeur, en jy gaan dan niks kan uitsien nie. En dit is daai hoop, dit is die woord waarmee ons mekaar moet bemoedig, is die hoop wat ons het, dat daar iets anders vir ons is, behalwe hierdie vleeslewe waarin ons nou is. Sodat wanneer, daar goed kom wat hierdie vleeslewe aanval, en wanneer ek voel, maar hierdie lewe gaan dalk een of ander tyd vinnig verby wees, moet ek kan weet, maar daar is iets anders vir my, moet ek 'n hoop kan hê in dit wat vir my wag. En ek preek hierdie goed, omdat dis die tyd waarin ons lewe, dit gaan nog moeiliker word, soveel mense gaan dood wat om ons is, en ons moet ons hoop kan vas anker in die Here. Ons moet dit versterk in die Here, en dis hoekom ons na hierdie goed moet kyk. Wanneer ons hierna kyk, dan gee dit ons daai versekering van, dit maak nie saak nie, en soos Paulus kan sê, of ek nou lewe en of ek sterwe, sterwe is eintlik vir my wins. Want hy het geweet wat die ander realm is. Ons moet weet wat daai realm is. Ons moet weet, dit is nie net 'n natuurlike iets in ons hou, en ons het 'n godsdienst, omdat ons niks anders het nie, ons het 'n lewende God, wat vir ons lewe gegee het, ons oordeel is verby, en in 'n oogwink kan ek op 'n ander plek wees, ek gaan nie eers weet, wat met my liggaam gebeur het. So Johannes 11 is die story van Lazarus, wat Jesus gegaan het, julle weet wie Lazarus is, is die broer van Maria, wat Jesus se voete gewas het, En so ons gaan nie die hele gedeelte lees nie vanweë tyd. So ek gaan maar net stukkies aanhaal, maar ons gaan wel 'n redelike stukkie so lees en oor die hele gedeelte praat. So maar gaan praat en dan gaan ons stukkies lees. So wat gebeur, ek wil eers vir julle wys vers 4. En toe Jesus dit hoor, toe hy nou hoor hy siek, sê hy, hierdie siekte is nie tot die dood toe nie, maar tot die heerlikheid van God. Sodat die Seun van God daardeur verheerlik kan word. Nou as jy hierna kyk en jy kyk wat in die gedeelte gebeur het, dan is dit asof 'n ou kan voel, okay, maar het Jesus geweet wat gaan aan? Want dit klink nie soos die waarheid nie, want as hy geweet het, hoekom sê hy, hierdie siekte is nie tot die dood en die Lazarus het dood gegaan? En toe ek hierna kyk en ek besef hierso, hy het gesê, hy het geweet, hierdie siekte is nie tot die dood nie, en wel het dit gebeur,
besef ek, dit is wat hy bedink het, dit is wat hy geweet het, dit is wat hy die Vader voor die tyd gevra het, dit is wat hy gesien het toe hy by Vader was, so hy is in die hemel. Onthou, hier is nou gebaseer op dit wat ek vir julle vorentoe, wat ons nou gelees het, nee. Jesus, wat sê, hy het opgevaar, hy kom van daar af, en dan sê hy, en hy is daar. Dit sê nie, ek is hierso, en ek gaan weer terug nie, het sê, wat in die hemel is. So hy is in die hemel, want hy kan sien wat in die hemel aangaan, waar sy Vader is, want hy sê, ek doen niks wat die Vader my nie wys. Dit beteken, hy lewe in daai dimensie, hy toegang tot daai dimensie, hy hoor alles wat die Vader vir hom sê in daai dimensie, en dan kom beoefen hy dit, of manifesteer dit, wat een mooi woord is, in die aarde. Dit is nie asof hy net een gewone lewe gehad het, en nie geweet het wat aangaan, wat hy moet doen nie. Elke dag het hy geweet, het elke keer as hy gaan bid het, as hy stil geword het, het hy geweet wat gaan om teekom, wat gaan gebeur, wat is die Vaderse plan met elke iets wat sou gebeur op die aarde daai dag. Hy het dit klaar geweet en ons kom het achter wanneer ons hierdie stuk lees. Kom ons gaan verder, hy sê, en Jesus het na Martha na suster en Lazarus, of hy het hulle lief gehad, dan sê hy, en toe hy hoor dat hy siek is, het hy 2 dae vertoef in die plek waar hulle was. Daarna toe gaan hy en hy sê vir sy disciples, ok, kom ons gaan terug daarna toe, en hulle sê toe vir hom, nee, het jy nie geweet, wow, hulle het jou by jou laaste daar steenag nie, en hy sê nee, en hy praat van die lig nie, duisternis en allerlei goed, kom ons tel die story op in vers 11. Dit het hy gespreek, en daarna sê hy vir hulle, Lazarus, ons vriend, slaap, maar ek gaan om hom wakker te maak. Sy disciples sê toe, Here, as hy slaap, sal hy gesond word. Maar Jesus het gespreek en van sy dood, terwyl hulle gedink het, dat hy van die rus van die slaap spreek. En toe sê Jesus vir hulle ronduit, Lazarus is dood. Nou, dit klink bietjie anders as, hierdie siekte is nie tot die dood nie. So, om hierdie te verstaan, moet jy verstaan van die 2 dimensies, wat aangaan. En toe ek het lees, toe besef ek, so as jy in die hemelse realm is, en jy is in die plek waar Jesus is, en jy sien die werklikheid, dit waarmee Vader besig is, dit wat Vader vir hom gewys en gesê het, wat hy ook, toe hy op die einde bid, sê Vader, dankie dat jy het my al reeds verhoor, maar ek doen nou hierdie hele ding, so dat hulle in jy kan glo, dat jy my gestuur het, ons sal daar op die einde sien. Maar ek moet dit vir julle sê om te verstaan wat jy aangaan. So hy sê vir hulle, Lazarus slaap en ek gaan om hom wakker te maak. In die geestes dimensie en deur Jesus wat die lewe is en by God is daar nie dood nie. En ons het daarna gekyk, toe ons een reeks daarover gehad het, wat beteken het dood, wat beteken dood. So God het nie die mens gemaak om te sterwe nie, hy wil gehad het om ons vir ewig lewe. Maar hierso praat hy, so dis hoekom Jesus sê, hy slaap. Eindelijk is hy dood, sy lichaam lê daar, want sy gees het uitgegaan, en ons noem dit dood. Maar by God is dit slaap. En dis hoekom het maklik is, as ek dit ook sou glo, as ek ons weet, iemand lê daar, en ek hardloop in en ek maak hom skrik, hy word wakker, gaan ek nie wonder, gaan jy wakker word nie, tensy ek dalk dink, slaap hierdie persoon, of leef hy nie meer nie. Want dan, geen iemand gaan in een mortuary in hardloop en sê, hey, staan op, word wakker, slaap julle. Staan, want hoekom nie? Want ons weet allemaal, hierdie mense lewe nie meer nie. Maar jy gaan nie in jou huis in gaan, en as iemand alleen slaap, dieselfde optree nie, en hulle maar los en sê, o, ek is bang, dan is hulle dood, ek gaan hulle nie wakker maak. Maar jy gaan hulle wakker maak, hoekom? Want in jou gedagte is daar nie een gedagte van hierdie persoon is dood nie. Al hulle rustig en slaap, hulle lyk dalk soos iemand precies soos wat dalk dood is. Omdat jou gedagte nie op daai plek is nie, kan dit wat uit jou mond uitkom, gaan nie een gedagte van dood wees nie, het gaan een gedagte wees van, ek gaan hom net wakker maak, hy word wakker, en dan skrik hulle wakker, oh, maar as ek sê, word wakker, en dan word nie wakker nie, dan kan ek begin dink, wat gaan aan, oh, hy is fout,
Verstaan? Dit gaan my beïnvloed. En net so moet ons weet, hoe beïnvloed die hemelse realm my natuurlijke realm? So, hoe krijg ik geloof? Hoe beoefen ik goed? Wat is die sleutel van om in hierdie goed in te beweeg, om met my eie te maak wat God wil hê ek moet inbeweeg? In my geneesing, in my bevryding, in omstandighede waarin ek is, wat ek wil verander. Ek moet eerstens sien wat gaan aan in die hemele. Wat is by die troon van God? Wat het God gesê? Waarmee is hy besig? En wanneer ek dit sien, wanneer ek hy inligting het, dan gaan daar iets gebeur, nee? Want Jesaja 5 vers 13 sê, my volk gaan ten gronde weens die kennis of die gebrek aan kennis, weens die gebrek aan kennis. En dis hoekom ek gesê het, ek wil met julle praat oor die kennis van, of die sleutel van kennis. So kennis ontvang ek van God af. Wanneer hy met my praat, dan kry ek kennis aangaande iets. So ek het kennis ontvang op die aarde wat aangaan, so ek weet iemand lê daar, hy slaap, so hy is nie dood nie. Dis my kennis wat dit vir my sê. As hy nie in my huis is nie, en hy is daai plek wat ons net van gepraat het, dan slaap hy nie. Ons noem nie hy slaap nie. Ons sê daai mense is oorlede. Hulle is weg, hulle lewe nie meer nie. Hulle is dood. Nee, dis wat Jesus hier gesê. So hy wou vir hulle verduidelik, okay, hy is dood, maar hy het gesê die dood is, hierdie siekte is nie tot die dood nie. So is hy regtig dood? Nee, hy was nooit dood nie. Hy was in 'n ander realm by God, want 'n gees kan nie sterf nie. Sy liggaam was in 'n staat van dood. Hy was 4 dae dood toe Jesus daar aankom. Hy is langer dood en in die graf gewees as wat Jesus in die graf was. En toe hy die steen wegrol, of hy vir Maria sê, laat die steen weggerol word, toe sê sy, maar hy reik al. Hy is al besig om te ontbind. Nee. So, wat is Jesus' gedagtes gewees? Jesus praat dit wat hy weet wat die werklikheid is, en dit is hy slaap. Toe hy sien, hulle wonder oor hierdie ding, en hulle, want nou sê hulle, ach, dan gaan ons gezond word. Hoekom gaan ons daar toe? Toe moet hy vir hulle verduidelik en sê, ek en jy, hy is dood. Sy liggaam is eintlik dood. Ons gaan, maar hy sê nog steeds, ek gaan hom wakker te maak. Het sê nie, hy het nie gesê, ek gaan hom op te wek nie. Ek gaan hom wakker te maak. Kyk waar sy geloof. Hoe praat ons oor dit wat ons geloof? Sê ons werklik dit wat ons geloof? En as jy hierdie goed na dit kyk, en denk jy, hoekom, hy was dood, so hoekom het Jesus nie gesê, hy is dood, ek gaan hom op te wek nie? Want dis nie wat hy geweet het nie. Hy het geweet, hy gaan terugkom. Hy het nie gewonder gaan hy terugkom. Hy het geweet, hy gaan terugkom, want hy het geweet, dit is so dat die Vader verheerlik, maar, want dis wat hy, die siekte is nie tot die dood nie, maar tot die heerlikheid van God, so dat die Seun van God daardoor verheerlik kan word. Hy het precies geweet waaroor gaan. Hy het nie twyfel gehad in sy hart, en hy moes eintlik geslaap het, ek gaan hom wakker te maak, maar hy is eintlik dood, wat gaan nou gebeur nie? Hy precies geweet wat aangaan. In die natuurlijke realm was het absolute ander story. Die natuurlijke realm sê, Lazarus is dood, hy reik al, hy is al 4 dae in die graf, hulle huil, die dorp het al gekom om hulle sympathie te toon, en saam met hulle te wees, en as hierdie gedeelte nou sien, wat ek nou net vir julle gaan vertel, die hele tyd waar Jesus daar kom, en sê hulle vir hom, as hy gewees het, sou hy nie gesterf het nie. Ons het geweet, is die antwoord. So in die natuurlijke realm, hoeveel keer gaan ons nie na die Here toe en sê, Here, as hy net iets gedoen het omtrent hierdie saak, sou dit nie so erg uitgedraai het. As iemand net dit gedoen het, dan sou ek nou nie in hierdie posisie gewees het nie. Want dis wat hulle sien net die natuurlijke, dit wat gebeur het, dit is waardeur ons beheer word. Maar God kom en hy wil deur Jesus vir ons iets anders net wys in hierdie gedeelte om vir ons te sê, hoe werk goed werklik? En dis waar Jesus kom en vir ons sê, kom ons gaan die story daar optel, vers 22. Vers 21. En Martha sê vir Jesus, Here, as hy hier gewees het, sou my broer nie gesterf het nie. Maar selfs nou weet ek, dat alles wat u van God vraag, God u sal gee. Dadelik dink ons, okay,
sy gaan nou weet dat Jesus gaan hom kan opwek soos hy hom vra, dan gaan hy opstaan. En dit is glad nie so nie. Hoor hierso, wat sê Jesus? Jesus sê vir haar, jou broer sal opstaan. As hy dit so gegloeid, sal sy nie volgende gesê het nie. Martha antwoord hom, ek weet dat hy sal opstaan in die opstanding in die laaste dag. Weer die natuurlike. So die Here kom, hy sê vir ons, ek gaan vir jou voorsien. Dan sê ons, ja Here, nee, ek weet, jy sal dalk een of ander tyd iets doen. Miskien oor 10 jaar of wat ook al. Ons het altyd een natuurlike ding. Of die Here kom en hy sê, ek wil jou gezond maak. En sê ons, goed Here, nee, ek weet, jy gaan dalk so en so werk met my. Ons het hierdie natuurlike denke, hierdie denke waarmee ons groot geword het, die denke wat ons beïnvloed het, wat ons gesê het, ons moet hierdie denke vernuwe. En hierdie is 'n praktiese iets wat ek net raak gesien het, wat die Here onder my aandag gebring het, wat ek het om 'n voorbeeld gevra. En ek sê, Here, wys vir my, hoe het Jesus dan opgetree, wat het hy gedoen? En hierdie is so 'n mooi gedeelte om dit vir ons duidelik te maak, om vir ons te wys, Jesus se spraak, dit wat hy gesê het, wat eintlik die werklike is, in die geestesruim teenoor dit, wat hulle in die gesig gestaar het, van dat hy dood is. Soos Jesus sê, ja, Jesus sê vir haar, ek is die opstanding en die lewe. Wie in my glo, sal lewe, al het hy ook gesterwe. En elkeen wat lewe, en in my glo, sal nooit sterwe tot in ewigheid nie. Glo jy dit? So sy wacht vir die opstanding, sy sê, oké, okay, nee, ja, hy sal eendag opstaan, alhoewel Jesus nou net vir haar gesê het, hy gaan opstaan, hy het eindelijk vir haar gesê, ek gaan hom nou opwek, en sy kan het nie vang, sy kyk nie dit wat hy vir haar gesê het nie, sy sien net hierdie natuurlike realm, waarin sy groot geword het, al die tradities waarmee sy groot geword het, van ja, daar sal eendag 'n opstanding wees, maar dit gaan net nie nou gebeur nie. En sy verwyd nog steeds vir Jesus, as hy gewees het, kon hy hom gezond gemaak het, want hy was net siek, maar nou is hy dood. Dis te laat. 4 dae te laat. En hoeveel keer voel ons, dis te laat. As hy iets gedoen het, kon daar nou iets gebeur het. Here, dis te laat. En dan kom hy en hy vertel vir ons iets, en ons wil nie daarop reageer nie. Mag jy vanaand hoor wat die Here vir jou sê. Mag jy vanaand hoor, waar hy met jou praat uit die geestesruim en vir jou sê, hey, ek is die lewe, ek is die voorsiener, ek is die een wat saam met jou is, ek is daai een, in ons omstandighede het ons nodig om dit te hoor. Ons moet dit kan sien, ons moet dit raak sien, ons moet nie so sy wees, wat net vas aan ons traditie en sê, well, dis te laat, Here, dit sal dalk eendag gebeur. Sy antwoord, hom, ja, Here, ek glo, weer eens, hy sê, glo jy dit, wat, ek meen, hoor al, glo jy dat jy sal lewe in my, as jy hier so is, en as jy dood gaan sê, nog steeds lewe, daar is nie iets soos dood nie, is eintlik wat hy vas sê, hoor al antwoord, ja, Here, ek glo dat jy die Christus is, die Seun van God, wat in die wêreld sou kom, wow, sy kan glad nie sien, wat hy probeer vir haar wys nie, En baie keer is ons oë so toe, ons kan net nie hoor nie, ons kan net nie sien wat hy kom doen het nie. Jesus gaan toe, en of sy gaan, en sy gaan roep vir Maria, en sê, Jesus is daar, roep jou. Sy kom ook toe by Jesus, en sy sê toe ook vir hom, as hy gewees het, sy my broer nie gesterf het nie, daar in vers 32, vers 33. Jesus haar sien ween en die jode wat saam met haar gekom het, ook sien ween, het hy geweldig bewoog geword in sy gees en hom ontstel. En gesê, waar het julle hom neergelê? Hulle sê toe vir hom, Here, kom kyk. En dan die kortste skrifje in die hele woord, Jesus het geween. Die jode sê toe, kyk hoe lief hy hom gehad het. Nou hierdie gedeelte, ek het dit baie op begrafnisse gebruik, om mense te troos, hierdie gedeelte, toe ek hierna kyk, toe slaan iets my, en dit is, Jesus het nie net geween, omdat Lazarus dood is nie, want hy het geweet, hy gaan hom opwek, hy het geween oor die ongeloof, wat in die ouens hart is, hy probeer vir hulle sê, ek is die lewe, hy probeer vir hulle sê, ek is die opstanding, hy probeer vir hulle sê, julle gaan nou die heerlikheid van die Vader sien,
hy gaan opstaan, ek het gekom om hom wakker te maak, en al wat hulle sê is, as hy gewees het, sy hy nie doodgegaan het, en hulle huil, want hy was ontsteld in sy hart. So luister net of dit wat ek nou vir julle gesê dalk so kan wees. En sommige van hulle sê, kon hy nie wat die oë van die blinde man geopen het, nie maak dat hierdie man ook nie gesterf het nie? En Jesus het weer in homself geweldig bewoge word en by die graf gekom. So weer eens toe hy dit hoor, toe hy weer bewoge word. En ek, toe ek daarna kyk, toe besef ek, as jy weet, iemand gaan opstaan, hier is een uitkomst vir die probleem, dit is nie soos wat jy denk nie, daar is een ander uitkomst, dan het jy mos hoop, dan gaan jy mos dan nie huil nie, want jy weet het gaan gebeur. En toe besef ek, en dit het dit net sterker in my gebring, om te weet, Jesus het nie geween oor Lazarus dood is nie, wat hy gaan op nou opwek. Hy ween, want hulle bevraagteken hom, hy ween, want hulle sien nie die krag van God nie. En hierdie hele iets wat gebeur het, gaan oor hy die openbaring van die heerlikheid van die Vader en van die Seun. Hy kon wel geween het, omdat hy meegevoel gehad het met Maria, want sy het geen hoop nie, en sy huil oor haar broer. So dit kon hom geraak het, ek sê nie, dit is so nie, en daak het hy ook daar geween, want hy het nie gesê, hy ween, omdat hy hom lief gehad het nie. Hulle het gesê, die jode sê, toe hulle sien hy ween, kyk hoe lief het hy hom gehad. Dit is wat hulle woorde is. Hulle sê dit. Hulle weet nie waar het hy gehuil. Ek kan met my verskil, maar dit is net wat ek raak gesien het hierso, omdat Jesus weet wat hy gaan doen. Hy het dit voor die tyd geweet. Hy het gesê, die dood is nie, die siekte is nie tot die dood nie, en hy het geweet, ek gaan hom wakker te maak. Hoekom sal hy huil daar oor? Waar is ons? Ok, en hy sê toe vir hulle, en dit was een spilonk, en een steen het daar teen gelê, en Jesus sê, neem die steen weg, en dit is toe nou wat Martha sê, hy reik, is al 4 dae dood, en Jesus sê van vers 40, Jesus sê van, het ek nie vir jou gesê, as jy glo, sal jy die heerlikheid van God sien nie, dis waar oor hierdie hele oefening van die dood van Lazarus gegaan het. Jy gaan die heerlikheid van God sien, vandag gaan jy sien wie is God. Ek het gekom om die Vader aan julle te openbaar. En vandag nog kom die Heilige Gees en hy vertel vir ons hierdie goed en hy maak het vir ons oop. Hoekom? Want die Vader wil sy goedheid aan ons openbaar. Maar ons moet glo, want oor ons vra hy vir hulle, as jy glo, as jy glo, as jy glo, glo jy dit, as jy glo. Ons moet geloof hê in sy woord. Dit wat hy vir ons kom sê het, moet ons glo. Dis hoe dit werk. Hy praat en ons hoor dit en dis hoe geloof kom. Dis wat ons 'n hoop gee. Dis 'n sleutel. As ons hierdie kennis het van sy heerlikheid en wie hy is en dat hy 'n goeie vader is, dan vang ons al hierdie goed wat in die hemelse ruim vir ons gesê is, wat nie vir ons in die natuurlike dalk sin maak nie. Want hy sê die natuurlike mens kan die dinge van die gees nie aanvaar nie, kan dit nie verstaan nie, dit is sinneloos vir hulle. En so dit is sinneloos om vir iemand wat 4 dae oorlede is, hy reik al te sê, nee, ach, hy gaan hom wakker maak, hy slaap nie. In die natuurlike maak het glad nie sin. Dit is soos, hallo, van waar is jy? Verstaan jy hoe dit werk? Weet jy waarmee het ons te doen? Moet nie een bespotting van ons maak nie. Gaan weg van ons af. Jy weet nie, jy het geen, ek meen, as iemand so moet, as ons nou daar is en jy wil iemand opwek en die Here sê, ek wil hê, moet hierdie persoon opwek uit die dode uit. Hulle sal jou, daar is mense wat jy sal wegjaag. Hulle sal jou nie eers by hulle begrafenis wil hê. Want jy kan nie sien, hulle is in rou. En jy kom en sê, ja, hierdie persoon slaap nie, man, ek gaan hierdie persoon wakker maak. Hoe arrogant kan jy nie wees nie? Verstaan, maar dit gaan nie daar oor nie, dit gaan oor, daar is een ander dimensie waar ons allemaal in lewe. So jy, sy lichaam was dood, sy lichaam reik al, want daar is nie een gees in hierdie lichaam nie. Waar is die gees? By die Here. En al wat Jesus weet,
is ek gaan die gees terugbring, en wanneer die gees terug gaan, dan gaan ek buitendien wat alles gemaakt het, gaan hom gezond maak, ek meen hy gaan uitkom. Dit is eindelijk so awesome wat hier gebeur het. Want Jesus roep hom toe, hulle rol die steen weg, en Jesus sê die volgende in vers 41, en hy neem toe die steen weg waar die oorledene lê, en Jesus het sy oë opgeslaan en gesê, Vader, ek dank u dat u my verhoor het. Hy het alreeds lang al geweet wat is die uitkomst van die hele ding. En ek het geweet dat u my altyd verhoor. So, dit wat ek hier vra, en dit wat ons bespreek het, dit wat ek in hierdie ruim sien waar ek was, dit weet ek gaan gebeur, ek het nie twyfel daarover. Hy het geglo wat Vader vir hom gewys het. Hy het soveel keer gesê, die woorde wat ek tot jou spreek, is nie my woord, is die Vader se woord. Dan sê hy, maar terwille van die skare wat rondom staan, het ek dit gesê, sodat hulle kan glo dat hy my gestuur het, want het het gegaan oor, hy wou homself wys dat hy die seun van God is, want as jy die seun van God is, moet jy mos bonatuurlike goed kan doen. As jy sê, jy is die seun van God, God het die hele univers gemaakt, as jy sy seun is, dan het jy daai selfe krag, dan het jy daai autoriteit. Dis hoekom die duiwel vir Jesus gesê het, as jy die seun van God is, sê vir hierdie klip, hulle moet dode word, want dis wat jy kan doen. Verstaan, so ons is nou ook seuns, en dit is die versoeking wat na ons toe kom, wat die vijand na ons toe kom, wanneer ons voor goed staan, wanneer ons voor een siekte staan, wanneer ons voor dit wat in ons wereld nou gebeur, wat elke een vastgryp, jy weet, Corona 19, wanneer ons voor dit staan, vra die Here vir ons, as jy die seun is, doen iets hier omtrent, dis julle aarde, ek het dit vir julle gegee, julle het autoriteit, en die duivel al wat hy moet sê is, is jy een seun, kyk al gebeur niks as jy bid nie, hoeveel mense gaan nie dood nie, en hy wil hê, ons moet twyfel in die woord, wat die Here vir ons gegee het, dat hy het vir ons daai mag gegee, autoriteit, om siekes gesond te maak, so Jesus sê so, dit is so dat hulle kan glo dat hy my gestuur het, daar gaan een dag aanbreek, daar gaan iets gebeur, wanneer die lichaam van Christus en ons as seuns en dogters van God gaan opstaan, en goed gaan aanspreek, en dit gaan verander, so dat mense weer kan glo, dat daar een God is. En dit is in een tyd waar mense nie glo, daar is een God nie. Daar is baie christene, of mense wat hulle self christene noem, hulle is daar christene, daar is wat hulle christene noem, wat die Here kwalik neem, wanneer daar iemand dood, en want hulle verstaan nie die geestesruim nie. Ons moet verstaan, dat hierdie is nie die einde nie, ons leven is nie die einde nie, dis die begin van ons ewigheid, dis die begin van ons leven, wat ons eindelijk het. Ons moet verstaan, dat ons is uit vlees gebore, maar ons gaan, is ook nou uit gees gebore, daar is een ander leven, daar is een ander dimensie, waarin ons gaan wees. Nadat hy het gesê, het hy met 'n groot stem geroep, Lazarus, kom uit. En die oorledene het uitgekom, aan hande en voete met grafdoeke gebind. Hy het uitgesweef. Want as jy gebind is aan jou hande en jou voete, kan jy nie loop. So as hy hom regop gesit het, het hy regop uitgesweef, as hy hom plat gelê het, en hy het gelê op 'n klip, en die Here roep hom uit, het hy uitgesweef gekom. Ek wil hy met hierdie prentjie sien, voor hierdie graf, hy reik al. En Jesus roep hom, en hy kom hy uitgesweef, hy hang daar, en die Here sê, maak hom los, of hy staan daar, hy kon nie loop tot daar nie, so hy het gebeweeg tot buitenkant die graf, waar allemaal hom kon sien, en Jesus sê, maak hom los, en laat hom gaan. So hierdie was vir my een baie mooi voorbeeld gewees, van die dimensie van die hemel, wat Jesus in beweeg het, want hy sê, ek is in die hemel, en dit moet my aanmoedig, en jou aanmoedig, wat ook nou gesterf het, en saam met Christus in hemelse plekke sit, om te beweeg met die gedagte uit die hemel uit, en om te sê dit wat God sê, om te praat asof ons heeltemal nie lekker is nie, wanneer ons in 'n omstandigheid is, wat in die natuurlike sekere taal het, wat sê, hy is dood, en ons sê nie, hy slaap. Dit is verby, nie, ons begin nou eers. Ek is bankrot, nie, die Here gaan nie iets uitdoen.
staan ons met 'n ander taal, dit wat die Here vir ons gewys het van wat in die hemel aangaan. Sy plan waarmee hy besig is, waaraan ons inpas in daai plan. Is ons deel van daai plan? Here, wat is u plan met hierdie situasie wat nou in my lewe is? Wat wil u openbaar? Waar hoe wil u jouself openbaar in hierdie plan van u waarvan ek deel is? En dan dit te praat, dit wat in die hemelse is, moet ek dan praat. Want dood is daar. As ons net na ons omstandighede kyk in die wêreld wat aangaan, gaan ons meer gekonfronteer word, al hoe meer gekonfronteer word met mense wat doodgaan. En daar gaan so ding kom van ouens wat die geloof wat ons glo gaan aanval. En ons moet gaan kan staan, ons moet gaan kan glo en kan vir hulle verduidelik, dis nie die einde nie. Daar's 'n lewe hierna. Weet jy van daai lewe? Daar's 'n ander hoop. So as ek daai kennis het, as ek verstaan, dan sal ek nie ten gronde gaan nie, want dit is wat hy sê, as ek kennis het en verstaan, dan wat sy plan is, sal ek vorentoe kan gaan, want dit het gegaan oor die heerlikheid van Jesus en hulle kon daar glo, wow, het iemand opgestaan. So Jesus het mos nog 'n lewe. Sy opstanding was nie die eerste opstanding nie. Hier staan iemand op uit die dode uit voordat hy gesterf het, dood oorwin het en self uit die dode opgestaan het en die sleutels van doderyk gevat het. Wek hy iemand op met hierdie wonderwerk. So die belofte van die Heilige Gees wat ons nou geontvang het, wat ons sal leer. Wat gaan hy ons leer? Dit wat in die hemelse dimensie is, want hy kom vandaan. Wat het Jesus geleer? Dit wat in die hemel is, waar die Vader is, wat in die hemel gebesluit word, wat in die hemel gesê word. Dit is hoe daai sleutels werk. So ons beweeg al hoe meer in 'n tyd waar ons gaan verstaan hoe werk hierdie goed. Nou Hebreërs 11 is een van die gedeeltes wat ons ook dit wys, wat vir ons dit sê, wat daar praat van die geloof, mos is 'n vaste vertroue op die dinge wat ons hoop, 'n bewys van dit wat ons nie sien nie. En ek het al daaroor gepreek, so ek wil net weer vir julle dit wys daar, net julle aandag daarop vestig, hoe dit werk. Dit sê daar dat die ou mense het verstaan, dat alles wat hulle sien, dat alle dinge wat hulle nou sien, ek net gou daarna toe blaai, sê dit het uit die onsienlike ontstaan, of uit die woord van God ontstaan. Kom ons lees, laat ek net daar kom. Ok, sê daar vers 3. Kom ons lees vers 2. Want daardeur het die mense van die ou tyd getuienis ontvang. Deur die geloof verstaan ons dat die wêreld deur die woord van God toeberei is, sodat die dinge wat gesien word nie ontstaan het uit sienlike dinge nie. So wat kan nie gesien word nie? Die woord kan nie gesien word nie. As ek met julle praat, hoor julle my, maar julle sien dit nie. Dis die geestesrealm. Dit kan so die wind, jy hoor dit en jy voel dit, maar jy weet nie van waar af dit kom nie. Dis hoe iemand is wat uit die gees gebore is. Die geestesrealm werk so, God werk so, wat gees is, hy het gepraat, hy het gesê in die begin, laat daar lig wees, toe is daar lig, laat daar planete wees, toe is daar planete. So het hy die hele skepping gemaak. So beteken, deur sy woord, wat onsienlik is, maar wat wel gehoor kan word, het alles ontstaan. Dis wat hulle verstaan het. So die sleutel van daai kennis is, as ek verstaan hoe die hemelse realm werk, so ek moet net 'n woord van God kry, wanneer ek daai woord kry wat die Here gesê het, dan kan ek dit glo, want wanneer ek dit hoor, is dit geloof kom deur die woord van God, dit is hoe dit werk. Ek ontvang daai woord, maar dan kan ek reageer daarop. Dis presies wat Jesus gedoen het met die storie van Lazarus. Wat was die woord? Hierdie siekte, so hier's hy by die Vader. Vader, wat gaan gebeur? En die Vader sê, byvoorbeeld, dis maar net wat ek julle vertel volgens wat daai stuk daar is, dalk het hy dit nie so gesê nie, moenie my doodmaak of ophou luister na my nie, hoor net hier. Dis sê nou maar, Jesus hoor die Vader en die Vader sê, ek gaan vir die mense wys wie jy is en dat ek jou gestuur het, maar daardeur gaan hierdie ding moet gebeur, Lazarus gaan siek word, maar dis nie tot die dood toe nie, hy gaan nie vir ewig in die graf wees nie, jy gaan hom opwek op die vierde dag. So, dit is net soos asof hy slaap. En Jesus kom en hy vertel dit so. En hy sien dit so. En dis hoekom
dat wonderwerk zo so groot is. So as ek een woord het van die Heere, en ek kan sien in my omstandigheid, en ek kan met hom praat, en ek kan, want hy sê, hardloop na my troon van genade toe, op die rechte tyd, zodat jylle gehelp kan word. So nou het ek die hulp nodig, en ek hardloop na hom toe, en hy vertel van my, van my omstandighede, en hy sê vir my, dis hoe dit gaan wees, zodat ek my heerlikheid kan openbaar in jou leven, dat mense kan sien hoe ek kan voorsien, of dat mense kan sien hoe ek kan gezond maak, dat mense kan sien hoe ek jou kan verlos, en jou kan vry maak. Gaan hierdie event van jou leven, moet dit gebeur, of van jou familie, of wat ook al, zodat my heerlikheid geopenbaar kan word, zodat ons kan glo in my. Dan is het mos makkelijk, jy te woord. Maria is een van die voorbeelde, wat die engel na toe kom en sê, gaan swanger word, sê, dit is onmoontlik, ek kan ons nou nie met my gebeur nie, maar laat het wees volgens die woord. In die natuurlijke, onmoontlike saak, ek het nie een man nie. Geesteskant, nee, dit kan so werk, as ek iets sê, ontvang my woord, en die Heilige Gees het oor haar gekom, en sy het swanger geraak met die woord, die Heilige Gees het die woord in haar gaan plant. Petrus, wat uit die in die storm sien, daar kom Jesus op die water geloop, en hy sê, Heer, as het is, spreek nie die woord, Jesus sê, kom na my toe, dit is hy, kom na my toe, Petrus, en op dit stappe uit en loop op die water, op grond van daai woord, toe hy daai woord hoor, toe dra daai woord op, toe kry geloof in daai woord, toe hy rondkyk, wow, ok, maar, hier sê sy brein vol, hey, jy, een mens kan nie op water loop nie, en sien jy die storm, hy pel, jy is in die moeilikheid. Toe verloor hy daai woord wat hy ontvang het en hy sing. En Jesus red op. Nee. So, ek kan as ek daai woord kry, moet ek uitspring op daai woord. Jesus het ook een woord gekry. Hy is nie dood nie en hy het gereageer daarop. En dit is net om ons te wys vanaan, daai kennis wat ons moet hê van die hemelruim, moet weet, daar is een ander ruim wat de werklikheid is. Dit kan hierdie fysische ruim van my beïnvloed. Dit moet, want dit het dan die hele skepping gemaakt. Ek moet dit so verstaan, dat dit, wat ek nou nog nie het nie, wat vir my onmoontlik lyk, wat lyk, dit gaan nie werk nie, kan werk, wanneer ek sy woord hoor aangaande dit. So ek word dalk siek, kry een symptome, dan kan ek opstaan, en ek kan sê, wow, dit lyk nou so, ek voel hierdie goed, dis die realiteit, ek kry nou hierdie siekte, dit kom na my toe, dit val my aan, ek was blootgestel, maar wat sê God, het hy ooit gesê, dat Corona 19 gaan sy woord oorwin, dit is iets wat hy nie kan gezond maak, en nee, nog steeds is 'n siekte, en hy het gesê, daai siekte kan hy gezond maak, so ek kan dit aanspreek, ek kan vir dit sê, vanaand, hey, al het ek die symptome, al voel ek so, dit is my werklikheid, is in die natuurlijke realm, maar wat is in die geestesrealm? In die geestesrealm is my kind, ek het gesterf so dat jy genees kan word. En ek kan dit vat, en ek kan dit my eie maak, en ek kan op grond van dit sê, wow, ek het lewe, ek is gezond, in die naam van Jesus, want hy het vir dit betaal. Waar dat gaan het so werk, is het so maklik, kyk hoe maklik was het, ek gaan hom al wakker te maak. En hy het opgestaan. Dit is baie erger, dit is iemand wat al reeds in die natuurlijke baie verder is, as ek en jy wat vanavond hierna kyk, wat ek voel, wow, hier is iets wat my aanval, wat ek voel, omstandighede of het siekte, finansies, geestes ding is, wat ek voel, die vijand val my aan. Wat sê God? Wat hoor ek wanneer ek in die hemelse ruim ingaan? Wat is die sleutel? En volgende week gaan ons kyk na die sleutels van het van autoriteit, wat hy gegee het, wat hy fysies vir hulle gesê het, ek geef jy hierdie sleutel, jy en jy kan iets met dit doen. Hierdie is die sleutel van die kennis van God, wat maak dat ons nie ten gronde gaan nie, wat maak dat jy glo wie God is, sodat daai geloof in jou kan opstaan, en kan groei, en groter kan word, en jy kan sê wat God sê. En volgende keer sal ons verder kyk, en hierdie goed pas so mooi in mekaar, hoe jy dan die ander goed kan doen, hoe jy jou autoriteit dan kan beoefen in hierdie sleutel wat jy gekry het. Mag hierdie sleutel van kennis vir jou iets doen, mag dit jou help vanaand om moed te skep en op te staan en te bid en dit te vat wat die Here vir jou het en te staan teen die aanvalle van die vijand, teen dit wat
in die natuurlijke realm teen ons kom. In Jesus naam. Dankie Vader. Vir dit wat U ons mee toegerus het. U het hierdie sleutels vir ons gegee. U het hierdie geheimenisse vir ons gegee. U het dit oopgemaak in die woord. En vanavond wil ons dit vat en ons wil dit ons eie maak. En ons wil sê, Here, ons wil hierdie woord gebruik om ons gedagte te vernuwe en begin sê wat God sê oor ons omstandighede. Nie stil te bly nie, nie soos iemand te wees wat sy mond toegemaak is en 'n masker opgesit is sodat ons nie kan praat nie. Maar wat 'n stem het en wat kan werk en het gemaak is in die beeld van God en God se woord kan praat. Hy het met ons verlede keer gepraat om vir mekaar te sê shalom, waarin die prosperity, health, well-being van God is. En ons wil dit vat en ons wil begin dit sê vir mekaar. So vanaand wil ons vir elkeen wat hier kyk, sê ontvang die vrede van die Here, ontvang sy shalom, mag sy aangesig oor jou skyn en mag jy genees word in Jesus naam. Amen. Dankie julle, sien julle volgende keer. Beweeg in sy heerlikheid en in sy blessing in Jesus naam. Amen.